Goeiemôre geliefdes, ek groet julle in die wonderlike naam van Jesus Christus. Ek bedien vanoggend uit Romeine 12 van vers 11 wat sê, moenie in julle toewyding verslap nie, maar bly altyd geesdriftig dien die Here. Ek wil vanoggend 'n song van vir julle voorlees, die lirieke van 'n song van Matt Redman, Heart of Worship. En die song gaan, when the music fades, all is stripped away, and I simply come longing just to bring something that's of worth that will bless your heart. I bring you more than a song, and a song in itself. It's not what you have required. You search much deeper within. Through the way things appear, you are looking into my heart. I'm coming back to the heart of worship. It's all about you. It's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things that I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. King of endless worth, no one could express how much you deserve. Though I am weak and poor, all I have yours, every single breath. I bring you more than a song, for a song in itself, it's not what you have required. You search much deeper within. Through the way things appear, you are looking into my heart, yeah. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm coming back to the heart of worship, and it's all about you, it's all about you, Jesus. I'm sorry, Lord, for the things I've made it. When it's all about you, it's all about you, Jesus. En ek wil terugkom na die eerste vers van die lirieke. When the music fades, all is stripped away, and I'm simply come longing just to bring something that's of worth that will bless your heart. Romeine 12 vers 11, ek weer herhaal wat sê, moenie in julle toewyding verslap nie, bly altyd geesdriftig dien die Here. Wat ek vanoggend met julle wil deel is iets wat baie naby my hart is, en dit gaan net oor ons toewyding en hoe ons die Here dien. Nou dat die deure van die kerk toe is, baie meeste van ons net kan stream, en waar is jou hart? Het jy toewyding geëindig dalk, toe die deure van die kerk toegemaak het? Kruip jy nou weg agter die verskoning van dis COVID-19, ek kan nie kerk toe gaan nie. En jy vat af. Waar was jou hart gewees toe die deure oop was? Het jy kerk toe gegaan vir 'n uur en 'n half en die Here gedien? En dan die res van die, ek weet nie hoeveel ure in die week, het jy maar weer teruggegaan na jou eie lewe toe. En jou kerk het net daar gegaan en gesê, weet jy, ten minste het ek nou, ek het kerk toe gegaan vandag, wanneer dit afgeteken, en gesê, maar, weet jy, ek het nou klaar bygewoon, ek was klaar by die kerk gewees, en jy kan jou gewetes is. So, en ons toewyding moenie stop daar waar die 4 mure eindig nie. Ons toewyding, ons moet die Here dien, al is die Here toe, ons moet hom daar buitekant dien, en die stilte tyd elke oggend intrek by hom. En ons het soveel fasiliteite wat tot ons beskikbaarheid op sosiale media. Ons het vir YouTube as jy wil worship. Daar is verskeie preke wat jy kan luister. Daar is verskeie goed. En ons kan self mekaar bemoedig deur verse vir mekaar te stuur. En so die kerk moenie stop by die 4 mure nie. Ons moenie stop by sê, weet jy, die kerk is net toe, so ek kan nou niks meer doen nie. En ek het nou dag vir Martie ook gesê, weet jy, ek dink as ons gaan terugkom, as jy die COVID-19 sy ry gekry het, en ons kom weer terug in die kerk, dink ek gaan ons ander type loyaliteit sien in die kerk. Ons gaan ook met minder mense begin opstaat. Ons gaan nie die massa sê wat daar in sit nie. En ons besef het, jy sien hoeveel min mense stream. Jy sien hoe min mense, selfs in die tyd toe ons 250 mense in die kerk kon gewees het, maar basies 'n kwart, nie eens die helfte baie van die mense het besluit hulle bywoning nie. En ek dink baie mense besef, maar weet jy, ek gaan nie kerk toe gaan sodat ek my gewete kan sis. Ek kan sê, ek was in die kerk gewees. Ek het die uur en 'n half. En dit is waar het moet stop op die eind van die dag. En dit is waarom ek sê, when the music fades and all is stripped away. As al die musiek weg is, en die kerk is weg, en die preke is weg, waar staan jou verhouding met God? Of het jy verhouding gestop toe die deure toegemaak het?
En ek weet ek praat seker vanoggend met die kerk se koor, maar ek dink dis tyd, dis 'n uitroep vanoggend aan almal, dat ons harte sal ondersoek. Soos daar in die Psalm staan, wat sê, maar Here, deurgrond my hart, en kyk of daar nie, ek sien die onderes raak, en kyk of daar nie sonde in my hart is nie. Ek dink is tyd dat ons regtig self ondersoek doen, en sê maar, waar sal my verhouding met God? Die kerk sê deur is nou toe, so nou kan ek ook maar weet, nou kan ek afvat. En ek het al vir mense baie keer gesê, wat sê jy, weet jy, ek vat so 'n bietjie af, ek gaan so vir 2 of 3 dae gaan ek 'n bietjie afvat, ek is 'n bietjie van God afvat. Het jy al ooit daar gedink as God 'n dag moet afvat? As God sê, weet jy, ek gaan hierdie week 'n bietjie afvat. Kan jy jou indink hoeveel chaos moet daar gewees het? Maar tog doen ons dit aan God. Ons sê, ons vat af. Ons is dan nie meer lus vir God nie. Kerk is toe. So ons kan nou 'n bietjie rus, ons kan nou 'n bietjie afvat. En ek dink is tyd dat ons regtig besin van wat is kerk in ons hart en waarom gaan ons kerk toe? Kom gaan sit jy in daai bank. So as jou hart nie reg is, die boeta en sissa, moenie as jy moeite doen om kerk toe te gaan nie. Moenie as jy moeite doen om daar te gaan sit nie. So as jy nie met opregte hart kerk toe gaan nie, moenie jy moeite doen om op 'n Sondagoggend op te staan nie. So ondersoek jou hart en sê vir jouself, luister, weet jy, waartoe gaan ek kerk toe? Want as jy gaan kyk van die verse wat oor 'n kerkbyeenkoms is, as ons dink aan die al wat meer is, want ons is deel van 'n liggaam, betans is ag. Dis waarvoor ons daar is, om vir mekaar op te beer. En ons is nie daar om te sê, Jesus, weet jy, ek wil vinnig 1 en 'n half kerk toe gaan en dan gaan ek huis toe en dan gaan ek aan met my lewe nie. En ek dink aan Paulus wat gesê het, my lewe is Christus en om te sterf is 'n wins. Mag jy vanoggend besin oor dit en net besef, weet jy, mag jou lewe ook Christus wees. En mag jy jou Christenskap uitlewe daar waar die kerk nie is nie. Deur die week mag jy daar ook 'n Christen wees, nie net in die kerk nie. Mag jy ook meer lewend wees in die dienste wat God vir ons daar gestel het. Want God sê juis nie, sê dit juis nie woord, maar ek beam julle dat julle nie die onderlinge byeenkomste van die gelowiges sal mis nie. So mag jy vanoggend regtig besef, my uitroep vanoggend aan julle is, Boeta en Sissa, dat jou lewe sal verander, en dat jou lewe nie net tussen die 4 mure in 'n week sal wees nie. En jy weet jy, daar stop my Christenskap nie. Moenie jou gewetes is nie. So, kom terug in verhouding met God. Kom terug waar jy moet wees, en dat jy God voluit sal dien. Ek lees weer Romeine 12 vers 11 sê, moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig en dien die Here. Moenie net die Here dien na eer en al wat jy op 'n Sondag sit nie, Boeta, Sissa. Moenie. Gaan aan met jou lewe. Bou op. Ek wil amper sê, berei weer voor vir volgende Sondag. Dat jy regtig ook met 'n woord na die kerk toe kom. Dat jy mense kan bemoedig in die kerk. Ons moenie van die pastoor verwag om dit te doen nie. So, ja, kom ons bid saam. Ag, Hemel Papa, help ons, Here, dat ons oorwinning sal verslap nie, Here. En dat ons geesdriftig sal bly, Here, en dat ons verhouding met U nie net is in die 4 mure van die kerk sal bly nie. Maar Here, dat dit daar buitekant sal bly, Here, dat ons voluit vir U sal dien, Here. Hemel Papa, en dat ons elke Sondag sal terugkom, Here, om iemand te bemoedig. Dat ons nie vir die pastoor moet wag, Hemel Papa, om te bedien nie, maar dat ons ook sal begin bedien, Here. Dat ons ook mense sal begin help, Here. Dat sy intrek deur die week by U, Hemel Papa, sodat ons 'n woord sal hê, Hemel Papa, in die kerk, Here. Dat ons mekaar sal begin bedien, Hemel Papa, want ons elkeen net iets van U ontvang. Ek kom vra, Here, vergewe ons, Here, dat ons met halwe harte baie keer in die kerk sit, Here. Dat sy in die kerk sit, Hemel Papa, om ons gewete dis help ons, Hemel Papa, dat ons met opregte harte daar sal sit, Here. En vergewe ons, Here, dat ons baie keer met halwe harte na U toe kom, Here. Dat ons daar sit met 'n tradisionalisme, Here, in ons hart. Jy het net dinge te doen omdat ons dit moet doen. En help ons dat ons weer terug sal kom by U. Ons loof en prys en ons maak U naam groot. En dankie vir U beskerming en bewaring. Ons loof en prys en ons maak U naam groot. Amen. Mag regtig 'n vreugdevolle dag hê
en dan praat ons weer. Bye bye.